Ya, di atap pun saya muni tahu hari ini. Jy sê vir so baie skree my bro. Yo, she's got a lot my bro. Yo, raak ek hulle sien nie. Jy moet moet op so skree. Jy maak haar ras. Kotodie man, wys hom my. Los hulle man, los dit goed. Wat die bra my bro. Baby, ek kon lewe regtig. Ek verstaan. Hulle traan lak. Stik uit die patas, wijk! Stik uit! Jullie gaan maken wat jullie wollen, zodat jullie klaarmaken, hoor!